Daar gaat jy. Bien is baie baie vinnig. Bietjie nader hou en daar sê hoe. Daar sê is nog nie af nie en nou lê Billy neer. Hier sien ek 'n ding, ek het dit nog nooit in my lewe gesien nie. Wat 'n kussinggeveg is nie. Niemand wil verloor nie. Onthou, die balk is net so lank. Dit lyk of die man terugkom. Bien draai terug. Hy moet net sy kussing kry. Hy hou vas. Hy is terug. Dit het hy gesien, hy kom hier. Billy sukkel om vas te hou. Billy verloor sy hoed. Bien klap hom. Hier is vir my intens. Daar gaan Billy is af. Ja, ek voel soos 'n trotse mamma toe ek vir Bien sien en hy kom terug op daai balk en hy wen toe die uitdaging. Ek dink dit was sy oomblik. Dit is ongelooflik dat Bien afgeslaan was, teruggekom het en dan, jy weet, die wen gevat het. Dit was ongelooflike agility en net sy balans is amazing. Eerste ronde vir Nobius. Punt. Ek het nog steeds gevoel dit was 'n great geveg gewees. Hy het 'n goeie comeback gemaak van onder om weer boon te kom. As jy verloor, verloor met eer. Bien was 'n masjien. Hy het afgeval, hy het vasgehou, hy het opgeklim, hy het oorgeklim en hy weet, ek weet nie wat hy gedoen het nie, maar dit is vir hom soos 'n klimraam en hy het dit baie maklik laat. Ek is so seker, ek gaan dit ook kan doen. Hierdie ronde gaan dan nou wees. Right.